Dit is vandag Goeie Vrydag. Ons dink en hy dink aan die offer en die prys wat Jesus vir ons betaal het, wat vir my en vir jou vryheid gebring het, sodat ons vandag vry kan leef. Maar daar was ook 'n prys betaal om Jesus uit te lewe. Maar dit was nie 'n groot prys nie. Maar dit was 'n radikale prys wat vir hom gelei het na daardie kruisdood toe. En ek wil gou vir jou lees uit Mattheus 26 vers 14 tot 16 waar Judas Iskariot vir Jesus verloon het met 'n prys. Toe het Judas Iskariot, een van die 12 disippels, na die priesterhoofde toe gegaan en gevra: "Wat is julle bereid om my te betaal as ek Jesus aan julle besorg?" Hulle het hom toe 30 silwerstukke aangebied. Van toe af was hy op die uitkyk vir geskikte geleentheid om Jesus aan hulle uit te lewe. So Jesus was vir 30 silwerstukke uitverkoop. En dit is waarvoor sy lewe opgevuil was, vir 30 silwerstukke. Net vir interessantheid sê Exodus 21 vers 31 die volgende: "As die bees egter 'n manlike of 'n vroulike slaaf doodmaak, moet die eienaar van die bees aan die eienaar van die slaaf 30 geldstukke betaal." Dit was natuurlik in shekels, maar dit is net interessant om te sien dat aan 'n slaaf 30 geldstukke betaal was. En dit laat my dink hoe gering hierdie mense Jesus se lewe geag het om vir Judas Iskariot 30 silwerstukke te betaal het. So het die godsdienstige leiers Jesus gekry en Judas Iskariot het sy geld gekry. Judas was selfs bereid om die moordplanne teen Jesus met 'n openbare uitverkoopssoen te onderskryf. So het hy sy siel vir geld uitverkoop. Maar die ding is, ons moet nie toelaat dat ons loyaliteit aan Jesus ooit uitverkoop word nie. Moenie dat daar ooit in jou hart 'n prys op Jesus geplaas word waarvoor jy hom sal verloon nie. Kyk net wat het dit Judas gekos. Maar die vraag is, wat ons vandag in die moderne era vorm, waaraan kan ek my Waaraan kan ek Jesus uitverkoop? En dit is baie maklik. Ons verkoop Jesus gedurig uit. En daai die duur prys wat hy vir my en vir jou betaal het, wil ons Jesus sommer net goedkoop uitverkoop met allerlei dinge. Dit kan sonde wees. Weet, dit kan sonde wees wat jy dink, ag, nie so erg is nie. Wat nie so groot moeilikheid maak nie. Verkoop jy Jesus uit. Dit kan trots wees. Dit kan jou eie ek wees, wat jy dink jy is belangriker as Jesus, en jy verkoop Jesus uit, vir goedkoop uitverkoping. Dit kan status wees, dat jy dink dat status belangriker is, as om Jesus te dien. Dit kan geld wees, dat geld vir jou belangriker is, as wat Jesus is. En jy jou siel sal uitverkoop soos Judas sy siel uitverkoop het vir 'n paar silwerstukke. Dit kan jou drome visie wees. En so kan ek aangaan dat daar soveel dinge is. Jy kan self dink in jou lewe wat jou maak dat jy Jesus sal uitverkoop of het al Jesus uitverkoop vir 'n goedkoop prys terwyl hy 'n dier prys betaal het vir my en vir jou, sodat ons vryheid kan hê,
sodat ons verlossing kan hê, sodat ons vergifnis kan hê. So gaan dink 'n bietjie aan dit wat jy dalk ja Jesus al uitverkoop het aan iets. Ons moet tot die slotsom kom, ons moet tot die besef kom dat ons Jesus moet volg met alles wat in ons is. Volg hom al die pad. Al kos dit vir jou 'n kruis op jou skouers ook. Volg hom wat die ware lewe is, want al die ander dinge wat ek genoem het en wat jy aan kan dink, wat jy dalk Jesus aan kon uitverkoop het, kos 'n prys, maar se is 'n prys wat nie ten volle betaal word en ten volle hou nie. Dis nie 'n prys wat jy kan betaal om vir jou ware lewe te gee nie. Net Jesus gee vir jou ware lewe. Volg hom. Al is jy die enigste een, al is jy alleen. Want jy sien, die wêreld is besig om uit te roep om mense te mobiliseer om in 'n rigting in te gaan wat hulle dink en sê vryheid bring en lewe bring. Maar dit is 'n skynvryheid. Dis nie ware lewe nie. Volg hom, Jesus, want hy bring vir jou die ware lewe. Hy bring vir jou die ware bevryding. En dit is wat ons moet besef en raak sien op 'n goeie Vrydag. Dis nie net nog 'n dag wat gevier word nie. Dis nie net nog 'n dag wat herdenk word nie. Op daardie dag toe Jesus sy lewe gegee het, was daar 'n radikale verandering wat na hierdie wêreld toe gebring was. En mag dit vandag in jou lewe wees, maar moenie Jesus uitverkoop vir 'n goedkoop uitverkopingsprys nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vandag op hierdie dag kan besef en leef van dit wat Jesus vir ons gedoen het. Mag dit wat ons u dag goedkoop uitverkoop het, tot ons besef kom en dat ons dit sal bely en verander en besef aan die diere prys waarvoor Jesus Christus vir ons gesterf het. Bid ek vir elkeen jou dat ons sal klaarmaak met dit wat goedkoop in ons lewens is. En dat ons die dier prys van Jesus Christus sal aanvaar in ons lewens. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.